Hallo Jelle, welkom terug. Ek is baie opgewonde vandag vir julle nog 'n huisdekor video te gee. Maar ook my hallo Jelle was te excited. Hi. Nee, ons werk hier so. Jelle moet saggies speel of buite speel. Silence on set, Toto. Hi Jelle, welkom terug. Ek is baie opgewonde om vandag vir julle nog 'n huisdekor video te maak. Nee, te wag. Hi julle, welkom terug. Ek is baie opgewonde om vandag vir julle nog 'n huisdekor video te gee. Ek dink in een van ons heel eerste video's het ons vinnig die studeerkamer gewys. Ek dink dit was die Q&A video, het ons die vrae in die studeerkamer gaan haal. Dit het ek vir julle gesê, ons beplan om 'n floating shelf daar te doen en 'n nuwe lesenaar. Dit het oor die vakansie gekom en dit is hier, so ek sien vreeslik uit om dit vir julle te wys. Voordat ek dit gaan wys, kom ek sê vir julle half die denkproses agter dit. Ons het hout by my oupa geërf, van daardie hout is embooi hout wat baie skaars hout is deesdae. So ons is regtig baie bevoorreg om daarvan te kon kry. En vandat ek Sele leer ken het, het ek altyd gedroom van hierdie groot lesenaar, soos dat jy die movies sien met 'n swaar leerstoel en ek weet nie, ek imagine net in sy gedagtes rook hy ook sommer wat hy nie doen nie, maar jy weet soos 'n baie Peaky Blinder style studeerkamer. So hy was nog altyd mal oor die idee van 'n groot lesenaar en omdat hy as dokter en hy graag hy so as 'n dokter en hy wil nog graag spesialiseer, spandeer hy baie tyd by sy lesenaar. So hy wou iets gehad het wat spesiaal gemaak is vir hom en vir wat hy in gedagte gehad het. Onder andere wou hy iets gehad het wat redelik diep is omdat hy altyd ten minste soos 3 boeke oop het en 'n rekenaar en aan maak 'n notas vir die groot A3 bladsye. So hy het baie spasie nodig. So sy een vereiste is dit moet lank en diep wees. Ons het toe ook 'n floating unit gedoen teen die muur sodat ons al sy lers en al my lers, al ons admin goed agter toe deurtjies in hierdie kas kan sit sodat dit mooi netjies lyk. Ja, ek in my gedagte wil ek graag 'n spasie hê wat skoon is sodat daar nie weet klomp goed rond staan en dit is cluttered nie, sodat mense kan ingaan, konsentreer, werk en dan hopelik slimmer daar uitstap. My eie lesenaar staan ook in die studeerkamer. In een van die vorige video's het ek gepraat van die lesenaar wat my oupa gemaak het. This is the one. Hy het vir elke klein kind 'n lesenaar gemaak toe ons almal min of meer laerskool was en myne staan ook daar so ek kan se lees dit en werk saam. Dit is nog nie klaar nie. Daar kort nog 'n mat. Daar kort nog goed moet nog opgehang word. Ek wil 'n plan daar binne kry en maar kyk dan uit vir daai video want ons is nog in progress, maar ek wil graag vir julle die meubelstukke wys want dit is besonder mooi. So kom. Right, so hierdie is die beroemde lesenaar. Soos ek gesê het, dit is van embooi hout. Embooi is baie donker hout. Wat ons hier gedoen het, is dieselfde wat ons op die eetkamertafel gedoen het wat geel hout is. Jy sit iets oor met die naam van Pro Nature. Dit beskerm en behandel die hout, maar dit het ook 'n bietjie wit verf in, so hy vat net daai baie donker kleur weg. So hier lyk dit uit 'n amper gryser ondertoon as wat hy so verskriklik swart is. Ja, en soos ek gesê het, Celia het gevra vir 'n lekker diep tafel, so jy's plek vir oorgenoeg boeke om oop te wees en hy is baie lank. Hierdie stoel het Celia present gekry by my fisio, waar hy ook al een keer was. Maar dis 'n spesiale stoel, ek dink hulle noem dit ergotherapy, ietsie soos dit. Maar dit is baie spesifiek ontwerp vir 'n mens se ruggraat en om daai natuurlike kurwe te behou. Baie goeie rugondersteuning en ek het alself hierby gesit en dit is ongelooflik, so ek kan dit regtig aanbeveel. Not sponsored, ek sê maar net. Dan verskoon die aardige, redelike cheap liggie. Dis een van die goed wat ek nou nog hier wil oordoen is 'n mooi lesenaarlamp vir beide van ons. Maar ja, dit is die lesenaar. Ok, so ons het hierdie kant van die tafel spesifiek so ontwerp dat hier plek is vir die printer. Ja, so hy is reg by die lesenaar, die gat is baie spesifiek ontwerp vir dit. Aan hierdie kant van die lesenaar het ons
laaie wat ons spesifiek laat doen het met, ek dink dit noem dit soos 'n soft touch close, so dit is nie nodig vir handvatsel nie. Maar heel bo is net so 'n stuk hout, sal ek nou maar sê, wat 'n ekstensie is dan van die lessenaar. Hierdie voorkante wat geverf is of gedeuke is, dis nie emboya nie. Obviously gaan jy nou nie emboya hout deuke nie. So ek dink dis sommer cheap cheap hout. Dan is ons maar net twee standaard laaie, maar dit lekkers is lekker diep. En ek was natuurlik in my organizing element, want ek het gaan houertjies koop en alles is mooi uitgesorteer vir nou. So maar sien op dit hou. Op die kant het ons net, of hier stond ons net papier. Hier is een baie diep laai, wat dan is vir laars. Alhoewel, hier is net nog papier en een laptopzak. Hierdie is die floating shelf unit ding. Ons het specifiek twee rakke gedoen wat deurtjies het. So achter dit is al selee, of nie al selees boeken nie, want dit is white veel. Maar die boeken wat hy die meeste gebruik en van ons laars en admin goedjies. So dit is alles hier achter, so ek nou vir julle gaan wys. Hierdie boonste een het ons specifiek oopgehou, so dat ons goeders, 'n paar mooie goedjies hier kan uitstaan. Hierdie moet nie hier staan nie, hierdie moet nog opgehang word vir meer wat in achter julle is. Maar hierdie is deze graduation foto's, wat obviously baie special is. So in my kop denk ek iets op aan mense lyk is miskien een van die aardbolle wat so, van ons is so rustic, nie rustic nie, maar amper een vintage aardbol, of dalk een of twee oudheidse boeken met twee mooie bookends, dalk een plankie of so iets. So hierdie moet nog aandag aan gegee word, maar die idee is om een paar mooie goedjies hier uit te staan. En hierdie was my oupasse handboordjie wat in sy houtwerkskuur was. Ek het dit gevat die naweek van sy begrafenis wat die laaste keer was dat ek op die plaas was. So ek wil nog miskien een mooie boksie vir dit laat doen, miskien een persweksboksie en dit dan uitstaan ook dan hier. Ok, so hierdie deurtjies is ook die soft touch en ook een boy hout wat gebruin natural is en die safte kleer as die lesenaar. So, van sy lese boeken. Hierdie is ek nogal trots op, want hier binnen is al die drade en die wifi boxie. So ek is specifiek dat hulle dit hier opsit, dat ons hierdie kan wegsteek, want dit is regtig een eyesore. Maar, nou is die wifi baie stadig, so ons los eindelijk hierdie deurtjie gewoonlik oop, want dit help. Ek vat ieder stadige wifi en dit lyk mooi, as andersom. Hierdie is myne, vat my min spasie op. Die idee achter dit was prakties, maar ook kom ons hou dit skoon hier binnen. Hierdie is my lesenaar, soos ek gesê het, my oupa het vir elke klein kind 'n lesenaar gemaak. Teenoor Silje lesenaar lyk hierdie soos 'n baba lesenaar, maar dit is precies wat ek nodig het. En my oupa het dit so gemaak soos die ou skoolbanke, so ek kan actually oopklip en oplig, so dan is die pakplek binnen. Hier sit ek en doen my admin, doen werk, of het nou social media goeders is of koffie met Katrein. As ek sê ek is op kantoor, is dit hierdie. En dan teen hierdie muur wil ek 'n floating shelf doen en dan 'n paar sosialese graduation foto's wil ek dan hier uitstel. Ek het 'n groot koffie met Katrein skets wat die koffie met Katrein logo is. Dit wil ek dan ook hier so sit. So hier gaan 'n wit floating shelf kom met dan foto's in wit rame sodat dit amper wegsmaak teen die muur. En dan sal jy wel baie graag 'n wit bord hê soos mense in 'n kantoor sou hê om notas op te maak. Maar dit is so lelik. So plan B is om 'n groot stuk perspex te gaan koop en dan teen die muur te monteer en dan skryf jy net met gewone witbord koukie op dit en dit veel precies af. So dan sal dit deurskynend wees en dit sal ook wegsmelt op die muur. So hier gaan iets nog teen die muur kom, maar dit gaan alles baie minimalisties wees en ek sal dan vir julle wys as dit klaar is. So hopelik kan ons dit in die volgende maand klaar maak. So ja, ek dink dit gaan baie mooi wees in die hele vertrek afrond. Hierdie is 'n hangkas wat ek geërf het, ook van my oupa. Dis glad nie in my styl nie. En toe hierdie meubels ingekom het en ons die vertrek nou begin inrig, toe bel ek my ma. Ek sê vir mama, ons het nie eindelijk die hangkas nodig nie, jy neem nou maar net plek op. Hoe spesiaal is dit? Wat is die story achter die hangkas? Want anders, weet, gaan ek dit ook net in 'n ander vertrek sit of in ons stoorkamer sit. Toe sê sy, nee, dis eindelijk jou ouma grootjie of my ouma se ouma, so agter ouma grootjie of groot ouma grootjie my, na wie ek vernoem is, se hangkas. So, dit is obviously baie spesiaal en dit het sentimentele waarde. Dit staan nou hier
binnenin is baie van my leesboeke nog 'n paar admin laers. Ek dink hierdie hout, my ma sê sy dink hierdie is satijn of rooshout. Dit pas nie regtig in met die kleurskema wat ons hier in die gang het nie. So ek wil dalk kyk of mense dit kan laat afskuur, ook 'n laagie Brown Nature opsit wat net die kleur 'n bietjie gaan versag. Maar voor ek dit doen, sal ek eers bietjie oplees en kyk, weet, sal dit werk vir hierdie tipe hout? En dan miskien aan die agterkant net eers 'n toetsstukkie doen en kyk hoe dit lyk. Maar ideaal sal ek graag dit ligter wil maak en dan dalk hierdie glas uithaal en miskien 'n funky muurpapier of ietsie opsit, want toe kom het ons bespeel nodig in die studeerkamer. Ook een project, maar daar is geen haas en ook geen budget op die oomblik. Dan laatstens het ek by die vertrek van mekaar te bring, sal ek dalk een mat hierso wil doen. Ek denk omdat het een vierkantige vertrek is en daar en hier staan een lessenaar en hierdie kast staan hier, gaan een ronde mat die beste pas hierso. Dit is dit. Die studeerkamer / kantoor is een spasie waarin ons eindelijk baie tyd spandeer, so ek is blij dat begin nou stadig maar seker by mekaar kom en ek sien uit om vir julle die finale produkte wys as ons die laaste finishing touches by het. Oké okay, julle, ek hoop julle daardie video geniet. Ek sien vreeslik uit om die finale vertrek vir julle te wys as ons daai finishing touches kan bysit. Onthou om te like, subscribe en dan sien ek julle volgende week. Spandeer hy baie. Ek het gerie honde buiten te maak. Kom, kom. Kom, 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 kom. Julle, mama probeer daar. Gaan uit. Gaan, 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 kom. Ouwer skat, am I right? En... So hierdie is ook dan die soft touch deurtjies. Ek beloof dit is prakties. Okay, ons probeer. Ek moet harder druk.